Hoekom wil jy nie meer deelneem aan sport nie? Is dit omdat jy nie vir die Aasbank kan speel nie? Hoe weet julle dit? Ek het met jou afrigter gepraat. Hoekom het Tannie dit gedoen? Ek kan nie vandag alleen wees nie. Ek het jou nodig by binneland. Dis my familie se veiligheid wat in gedrang is. So moenie van my verwag om alles net aan jou oor te laat nie. Jy's nes jou pa, wat altyd in beheer wees, stoomroller almal wat in jou pad kom. Sê vir haar, ongeval het haar nodig. En stuur iemand anders om na die vrou te kyk. Dit is Chanel se keuse. Ek gaan nie namens haar besluit nie. Sy moet. Toe ek hom probeer afskud, ek het allerhande draaie gery, maar die kar het agter my gebly. Hoe lyk die kar? Wat se maak? Wat se kleur? Dalk moet ons net so vinnig as moontlik hier probeer wegkom. Ons gaan nêrens nie. Dit moet môre aand gebeur. Ek wil nie hy moet aggressief raak en fights by die skool begin nie. Dis wat boks doen. Dit maak mense aggro. Dis hoekom ek en Hugo altyd in die ruskamer begin appels swaai. As jy iets hoor, ek het jou nommer. Dankie. Maar nou wil ek werk hê. As julle die mannetjie as aas gebruik en Jonas daag op, wat dan? Skietgeveg in die gange.